Herman Pieterse. Jong, ek weet ons verskil oor baie dinge, maar ek wil hê jy moet begine wys wees. Wysheid kry. Ek weet jy's 3 keer my ouderdom miskien, is eintlik skandelik dat ek dit vir jou moet sê, maar jy kan nie sê jy's 'n gelowige en so met mense praat nie. As ek sien is jy mense se kommentare en noem hulle koolkoppe, jy noem hulle idioote, jy noem hulle honde. Ek wil vir jou sê, kan nie dit doen nie. Dis nie wys nie. Jy ken die wet. Is die wet nie op jou hart geskryf nie? Jy ken wat die Messias sê oor die tong. Jy ken hierdie goed. Jy weet jy kan nie eens vir jou broer sê raka. Kom nou, Herman, jy ken hierdie goed. Jakobus sê as iemand dink hy's godsdienstig en hy kan nie sy tong beheer nie, is so 'n persoon se godsdiens nutteloos. Jy verstaan nie die impak van wat jy doen nie. Ons probeer mense oor die lyn te kry en jy jaag hulle weg. Hulle gaan nooit sê ek wil soos Herman Pieterse wees. Ek wil glo soos Herman Pieterse. Ek 'n goeie voorbeeld wat hy is. Dis baie sleg. Dis baie sleg. Weet jy, ek is op 'n groepe waar daar, kan ek sê, baie hoë profiel boerleiers op is. Ou mense, en hulle doen dieselfde. Hulle val mekaar heeltyd aan, kritiseer mekaar, sê mekaar sleg. Maar hulle los nie die probleme op nie. Hulle praat nie oor die goed op die tafel nie. En ek wil vir jou sê, ons volk gaan nie vorentoe beweeg soos dit uit ons uitkry. Eendrag maak mag. Nie skel en vloek nie. Ouens, as die wet op ons harte geskryf is, hierdie ding moet ons beheer. Né? Nee? Jy kan beter doen.